Goeiemôre. Lekker om vanoggend saam met u te wees. Nou, ons het hierdie naweek 'n gasspreker by ons gehad met die persoon met die naam van Jan van Reenen van Kimberley. En hy het gepraat oor vreugde en dankbaarheid in 'n mens se lewens. En hy het die analogie gebruik van 'n sleutel. Jy weet, 'n klein sleuteltjie, jy weet, ons almal het karre. Meeste van ons het karre. En ons weet, dis 'n klein sleuteltjie wat 'n groot engine aansit. Wat 'n groot ding aan die gang kry. Nou in die koninkryk van God werk dit presies dieselfde. Klein sleuteltjie wat groot dinge in die koninkryk van God losmaak of aansit. En daai klein sleuteltjie is dankbaarheid. Weet, as ons dankbaar is vir die klein dingetjies in ons lewens, en selfs vir die groot goeders. En ek is seker, as ons bietjie mooi dink, elkeen van ons het soveel dinge om vir dankbaar te wees. Weet, dankbaar dat ons so wakker geword. Dankie vir ons familie. Weet, die goedheid van die Here in ons lewens. Weet, daar is soveel dinge waarvoor ons dankbaar kan wees. Weet, die woord van die Here sê, weet in Psalm 110 of 100 vers 4, sê het, kom ons gaan sy poorte binne met dankbaarheid, met danksegging. Want ons met dankbaarheid voor die Here kom, met danksegging voor die Here kom, is 'n klein sleuteltjie wat groot engines oopdraai, wat groot dinge losmaak in ons lewens. So kom ons wees dankbaar. En weet, kom ons gaan sy poorte in met danksegging, met dankbaarheid. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir u goedheid en u genade. Here, ons wil vir u dankie sê vir hierdie dag. Dankie vir u goedheid, dankie vir u genade en u seën en u hand oor ons lewens. En ons eer u vir dit in Jesus naam. Amen.